Liewe Heer, baie dankie dat U daai werk gedoen het, dat U die een is, wat U lewe prys gegee het, sodat ons mag lewe. Mag ons, as ons daai oordink, soos ons in hierdie tyd bymekaar is, mag U verheerlik word. Verwyder elke struikelblok asseblief, dat U naam duidelik gehoor, dat U naam duidelik verheerlik mag word en U woord duidelik gehoor word. Asseblief, in Jesus naam. Amen. Sit gerus. Hierdie is die eerste van 'n reeks wat genoem word die man op die berg. Die man op die berg. En dit handel oor opoffering. Die man op die berg. Jonkershoek is 'n pragtige plek. Jonkershoek is werklik iets merkwaardigs. Dit is so mooi, die ligte hier so voor belemmer nou die foto so bietjie, maar daar's 'n paadjie wat jou invat, wat jy so dieper en dieper in die klowe, baie dankie, wat jy kan ingaan, en jy kan stap tot by eerste waterval, jy kan stap tot by tweede waterval, en die panorama roete wat mens kan volg daarbo, is iets verstommends. Hierdie is die kloof wat agter Stellenbosch is, so as jy, ja, tussen Stellenbosch en Somerset Wes, dan kan jy daar agter, en kan jy by Jonkershoek uitkom. Dit is 'n asemrowende mooi plek, en hierdie is 'n foto van ondergeneem van tweede waterval, daai wat julle daar sien, dit is dan hy, maar daar is soos 'n hele gat daar agter wat dit in afstort, en is 'n geweldige klim om tot daar so uit te kom, maar dit is iets verstommends, dit is so die moeite werd, en baie mense gaan soontoe, baie mense gaan stap soontoe, en die voordeel is dat dit maak nie saak of jy in die somer stap en of in die winter stap nie, dit is altyd mooi. Enigste tyd is dit nie mooi is as hy nou net gebrand het. Maar die waterval is altyd daar, en die waterval is, daai water is so soet, dat as jy daai proe, dan weet jy net, wonderlik, jy voel sommer hoe jy verkoke is daardeur. Baie mense gaan soek dit op, maar ongelukkig die pad soontoe is glad, en dit is verraderlik, en daar is 'n man wat op 'n dag daar gaan stap het, sy naam is Ivan Pauw, en Ivan het geval, Ivan het ver geval, hulle skat, dit is hier nagenoeg by die 15 meter, wat hy geval het. Dis die hoogte van die dak, hier, wat hy die grond, hy geval het, en hy val, hy slaan daar so neer op die rotse, en hy land daar so in die bodem van, aan die onderkant van tweede waterval op die rotse, waar die sproei so oor hom is. Nou, jy hoef nie al veel ervaring te hê om in die buitelewe te wees, soos om te weet, as jy gaan lê op nat klippe, jy kry vinnig koud. Daar's min dinge wat die hitte so net uit jou uittrek, soos 'n nat rots. Hy lê op dit, dis hierdie sproei wat op hom is, dit is hierdie wind wat die heeltyd hier waai, so die verdampingsverkoeling wat plaasvind, is iets verskrikliks. Dis Junie van 2016, ek was op daai stadium nog hier gewees, in hierdie gemeente, en ek is salig onbewus van hierdie drama wat daar so afgespeel het. Ek het geen idee gehad nie, maar dit was 'n geweldige groot trauma in die lewe van Ivan Pauw, en daar's 'n groepie mense wat uitgegaan het om vir hom te gaan soek, en hulle het gesê is dat maar hulle moet nou gaan probeer om hom te kry, maar daar's so 'n klein bietjie van 'n probleem, en julle sal sien as ek nou die prentjie wys daarvan, daar is waar Jonkershoek is, en dis waar die pad dan ingaan, en daar is grondpad, en dan omtrent hierso, dan begin die twee spoorpaadjies, die roete by Jonkershoek loop soos dit, daar is die grondpad, maar dan van daar, dan begin jy stap, en dan hy gestap tot by eerste waterval, en dan stap jy verby eerste waterval, dan kom jy daar so by tweede waterval, en hy is daar. Nou van daar tot daar, dit gaan 'n rukkie vat om daar uit te kom, maar 'n groep mans gaan soek toe vir hom, en dit neem vir hulle 2 ure, en hulle kry vir hom, en hulle vind dat hy het veelvuldige bene in sy liggaam is gebreek, maar sleg gebreek, en as jy hierdie ouetjie
of sy maat aan hierdie kant breek. Jy is 'n rooi pasiënt. Jy moet by die hospitaal kom so gou as moontlik. Daar's net so vet slagaar wat in jou been loop wat nie meer gekarring moet word nie. Sny daai oop, okay, dan groet ons nou maar. En sy toestand was werklik waar verskriklik erg. Dink net van hoe koud jy gaan kry as jy vir 2 ure lank lê aan die onderkant van 'n waterval. Net die hipotermie in die Kaapse winter sal jou lewe eis. Net dit. Wat nog van moontlikheid van interne bloeding en al die wonde wat hy dan gelei het as gevolg van dit. Maar daar's 'n verder kompliserende faktor. So daar's 'n span mense wat uitgestuur was om hom te gaan haal. Maar die probleem wat hulle nou gehad het, ekskuus te vinnig te ver. Nou sê. Hier is die probleem. Dis waar hy homself gevind het. Hy is in daai donker gat en dit is nou moeilik om die foto te sien op die en as mens kyk na die prentjie van Jonkershoek van bo af, dan verstaan jy nie mooi nie. Maar as jy hom kyk soos in die profiel, dan gaan dit amper wees dieselfde van waar oom Steve op die oomblik sit, dan moet hy sê of hy vir my kan raak sien. En hy kan nie vir my sien wat daar is nie, want daar is 'n enorme groot ding wat hier in die pad is, en dit is die probleem by Tweede Waterval. Daar is 'n enorme berg wat tussen jou en die bodem van die waterval is. Daar lê hy. Hoe kommunikeer jy met die basis? Want die eerste keer as 'n reddingsspan uitgestuur word, wat doen hulle? Hulle stuur ouens, die ouens wat baie rats is en vinnig gaan soek, waar is hierdie ou? En al wat hulle geweet het van die omstandighede was suiwer net hierdie. Hy het nog nie gery nie. Toe Jonkershoek gesluit het, toe staan sy kar nog steeds daar. Maar gelukkig, hy is slim en hy weet hoe werk die storie en hy daar op 'n stuk papier het hy geskryf, Ivan Pau, kontaknommer, Tweede Waterval. Toe sit hy dit op sy voorruit. Soos wat mens moet. So jy sien die voertuig, jy weet wie sinde is, wie om te kontak, waar hy is. Nog steeds neem dit 2 ure om net by hom uit te kom. Dit is maar net die aard van hoe hierdie goeters werk. En hulle kom by hom aan en hulle besef, hierdie is nie 'n geval van iemand wat verdwaal het nie, dis nie 'n geval van tel jy ou op oor jou skouer en stap met hom uit nie, jy kan hom nie uitvat daarso met 'n draagbaar en stap net met hom uit soos wat dikwels die geval is nie. Hierdie man het nou baie ernstige mediese hulp nodig en hy het 'n helikopter nodig. Hy het 'n chopper nodig en hy het een nou nodig. Maar hoe kommunikeer hulle dit? Hulle sit daar so in die gat, hulle is nou by hierdie pasiënt, maar hulle kan nie met die buitewêreld kommunikeer nie. En daar's 'n man met die naam van Graham Keane. Arme Graham hy word dikwels met Engelsmanne gekonfronteer. Jy sien, ek het nooit gehoor wat 'n boerseun hierdie gedoen het nie, want hulle ken nie Engels goed genoeg om die grappie te kan maak nie. Maar die Engelsman het hom heeltyd gesê, "Oh Graham, are you keen?" So, in elk geval, gelukkig is Graham 'n ou wat baie geduldig is, K-E-E-H-N. En Graham Keane was toe die persoon wat afgevaardig was om bo op die berg te gaan sit, en hy word toe daai aand die man op die berg. En hy klim uit daar so uit die gat uit, waar al die mense bymekaar is, wat hulle besig was om 'n plan te maak, om vir Ivan Pau die pasiënt warm te maak, uit gaan stap uit daar so, en hy gaan sit, stoksiel alleen, met die wind wat so oor hom waai, met die reën wat val, alleen, gaan sit hy daar so, bo op 'n bergtop, om kommunikasie te kan gee. Die ouens in die gat kan kommunikeer met hom, en hy kan dan kommunikeer met die basis. En hy was die hele aand lank, hulle sê, luister, ons het hierdie ding nodig. Hy sê, okay, goed, wag net 'n oomblik, en sy ouens, hulle dit nodig. Hy wag vir die antwoord, hy sê vir hulle wat in die gang is. Hulle praat, hulle sê van wat die beperkings is, hulle verduidelik van wat die behoeftes is, op af. Die hele nag deur, toe sit hy daar. Die ontdekking was gemaak 7 uur die aand omtrent, toe was die span geaktiveer, teen 9 uur het hulle hom gekry, van 10 uur die aand af, dan sit Graham daar so. Graham het daar so gesit, tot die volgende dag, waar die son opgekom het, is hy nog steeds, nie dat hy regtig so besef, dat die son opgekom het nie, want die wolke was so swaar, en het so baie gereën. Die hele nag deur, dan is hy besig om dit te doen, en hy het 'n paar dinge, het hy gewaag, terwyl hy daar was. En die eerste ding wat hy gewaag het, was sy gemak. Hy het dit prys gegee, hy het gesê, dis okay, ek hoef nie daar saam met die span te wees, hulle is besig om te gesels, en jy weet, sit ietsie op die stoofie, en
kry warm drankies in en goed so dit en maak iets warm vir die pasiënt en dies meer. Hy het niks van dit nie, hy sit daar so heeltemal op sy eie. Hy neem sy veiligheid, dan sê hy's okay, hy's bereid om dit te waag, en hy gaan stap daai glibberige pad daar so uit, want dit is nie asof daar 'n netjiese pad is wat uitgewerk is vir jou om te kom tot bo nie, want dit is nie 'n uitkykpunt of iets soos dit nie. Hy moet kom tot die naaste, eerste, beste, hoogste punt, dat hy die basis, dat hy lyn van sig het om met hulle te kan kommunikeer. Dis nie die tipe radiosyne doen nie graag, hulle doen nie graag dit nie. Hy reguit lyn, dan wil hy baie graag hê. En hy's ook besig om sy reputasie op die spel te plaas. Die hele span se werk hang nou van hom af. En as hy wegraak, as hy insluimer, of ietsie soos dit, hierso. Graham, kom in asseblief. Graham, kom in asseblief. Binnekort, dan gaan iemand sê, maar daai mampara, wat het hy gemaak? Ons het op hom staat gemaak, en die ketting is nou gebreek, en nou met iemand anders ter. Maar hy het nie, hy het wakker gebly die hele nag, en hy het die hele nag daar. Hy het ook die werk, die prettige goeders, van hoe gaan mens nou ietsie bou, om hierdie pasiënt te kry van hier tot hier. Al die glorieryke werk, as ons dit kan sê, het hy prys gegee. Hallo? Okay, ja, ek het die boodskap ontvang. Hoor wat hulle nodig het is dan. Dis al wat hy gedoen het, die hele nag deur. Maar julle weet, dis nie die persoon wat die grootste waagstuk eintlik geneem het nie. Die persoon wat 'n groter kans gewaag het as Graham in hierdie vergelyking, was iemand anderster, want as ons die prent net kan opkry daar so asseblief. As jy in daai gat moet afgaan, iemand moet op een of ander manier dit reg kry. Hulle het ons gesê hulle het 'n helikopter nodig. Hoe kry jy dit reg? Hoe kry jy? Moet net die ligte afsit asseblief. Die foto is nou nie so fantasties nie, want die reën is so baie dat dit is net alles is net uitgegrys. Nou daai is die rotswande om die kant van tweede waterval. Hierdie foto was geneem deur die reddingsspan te die ingekom het. As daai foto nie treffend genoeg is nie, wat van daai? Hoe doen jy dit? Hoe doen jy dit? Hoe kry jy dit reg om 'n helikopter tussen hierdie rotswande in te pas? Dit is nie asof jy 'n blikoopmakertjie daarso kan gebruik vir die nie. Kry jy die ding daarso in en laat hom afsak? Wat is dit alles wat hierdie man, hierdie vlieënier hierso aan die gevaar gestel het? Sy naam is Donovan Cole, kaptein Donovan Cole. Wat het hy gedoen? Sy reputasie hang van hierdie ding af, want hulle het gesê, ons gaan vir jou gaan kry. Gaan iets verkeerd? Ons wil nie vir jou weer vra om te kan help nie, want die oomblik wat die druk op jou geplaas is, dan gaan jy vou. Hy gaan nie weer 'n chopper job kry na die nie. Nie sommer nie. Wat is die ander ding wat op die spel geplaas word? Sy lewe uit die aard van die saak, want al wat hoef te gebeur is, nou die kleinste foutjie, is jy het net nodig dat daai lem een klip. Net een. Jy het 'n stert wat daar so agter is, en jy moet op een of ander manier moet jy onthou, soos wat jy hier is, as ek draai, waar is daai tollende ding wat daar so agter plaasvind? Wat gaan daar so aan? Al wat jy nodig het, is jy het net een fyn bossie nodig om sy arm so uit te steek daar so. Klink, een protea-tak op die verkeerde plek. En daar gaan dit. Hy weet ook nie wat die risiko is, soos wat hy afgaan binne in daai gat, van wat losgewaai kan word van die kante en goed soos dit, want die probleem is met die helikopter ook, is hy's baie dors vir twee dinge, brandstof en die ander is suurstof. So daar's hierdie twee groot goeters aan die kant wat besig om te die hele tyd. En as jy ietsie insuig in dit, kom hy daar so af en die ding skep 'n tak en woep, sluk jy dit. Dan groet dit. En wanneer daai gebeur, sal die helikopter val. Wanneer hy iets tref, dan sal die helikopter val, dan is die helikopter daarmee heen. Nee, is die helikopter daarmee heen nie. Die pasiënt se lewe is daarmee heen. Nie net die pasiënt se lewe nie, al die ouens wat by hom staan is ook, want wanneer 'n redding plaasvind, dan is dit nie dat al die mense los maar die ou in die draagbaar en kom ons staan maar hierso en
Okay, goed, dan wag ons maar om te sien van of dit werk. Dis nie wat plaasvind nie. Die reddingswerkers staan by die pasiënt, hulle is reg by hom vir die hele operasie, en dit is nie asof jy daar kan land, en die pasiënt is hier, en dan tel jy rustig die pasiënt op en jy vat hom soontoe. Nee, hy moet hang in die lug, op die regte plek, dat hulle 'n ou kan laat afsak, gee vir hulle 'n hak dan die draagbaar, maak seker alles is mooi vas, en dan tel jy hierdie ou op, en dan haal jy hom daar uit die gat uit. Hy stel sy reputasie, sy lewe, die ligraam, die pasiënt en die reddingswerkers se lewens, almal stel hy in gevaar. Maar wat se alternatief is daar? Is daar 'n ander manier om hierdie te doen? Is daar 'n ander manier wat dit kan plaasvind? Daar's nie 'n ander manier van hoe dit kan gebeur nie. Dit moet so wees, dat hy homself in daai posisie plaas, ten einde daai man se lewe te gaan red. Dit moet so wees, dat hy sy mede-reddingswerkers se lewens ook dan in gevaar stel, ten einde hierdie te kan doen. Dis 'n risiko, maar dis 'n berekende risiko. Dis 'n berekende risiko. En daar's 'n koerantberig wat hieroor geplaas was, en dit sê daarso, in 'n gewaagde reddingspoging, het 'n helikopter gesak in die diep kloof in die Jonkershoekberge op hierdie Vrydagoggend. Dit was 'n donderdagnag waar die insident plaasgevind het, wat hy so erg dan gebreek het, en hy het na 2 ure toe soek hulle vir hom, en sy ma sê vir Netwerk 24, ek is so dankbaar. Hierdie reddingsspan het hulle lewens op die spel geplaas om hom te kan red. Hulle was bereid om daai opoffering te maak, om seker te maak dat hy kom veilig terug. En hy het toe 'n ding bygevoeg, net hier so die laaste stukkie. Ivan self sê die volgende, as dit nie was vir daai ouens nie, sou ek nie geleef het nie. Die redding was ongelooflik indrukwekkend. Ek wou hulle eintlik gehelp het, maar ek kon nie. Jy moes daai helikopter in daai klein plekkie sien indruk. Hoe kry jy dit reg? Wat 'n verstommende verhaal. Wat 'n waagstuk. En meer as enigiemand anderster, meer as dit wat Graham sit bo op die berg, meer as wat hy, die man op die berg is wat besig om boodskappe op te stuur, is daar 'n ander man wat op daai berg was, wat 'n waagstuk gewaag het. Dit was nie Ivan nie, dit was kaptein Donovan. Grootste waagstuk, want die finale sê is syne van waar hy bereid is om heen te gaan, en die grootste krag wat daar beskikbaar is, behoort aan hom, en dan ook die grootste geleentheid vir 'n totale ramp. Prys die Here, dit het gewerk. Maar dis nie die grootste waagstuk nie. Daar's 'n ander waagstuk wat nog groter is as daai. 'n Ewige waagstuk. Daar's 'n waagstuk wat plaasgevind het, wat as ons eintlik daaroor dink, dan is dit net verstommend. Ek lees vir ons in Filippense 2. Hy wat in die gestalte van God was, het dit geen roof geag om aan God gelyk te wees nie, maar het homself ontledig, deur die gestalte van 'n diensknegt aan te neem en aan die mense gelyk te word. In gedaante gevind as 'n mens, het hy homself verneder deur gehoorsaam te word tot die dood toe. Ja, die dood van die kruis. Hoe reageer ons op skrif soos hierdie? Verstaan ons wat hierdie werklik behels? Verstaan ons dat die kans bestaan het dat Jesus kon faal? Ek weet, dit klink amper godslasterlik as wanneer ek dit sê. Wat? Hoe kan dit wees dat God dit nie sou sukses hê nie? Jesus het as God self, in die begin was die woord, en die woord was by God, en die woord was God. Hy was nie begin by God. En hy het, Johannes 1 vers 14, die woord het vlees geword en het onder ons kom woon. En ons lees van hoe hy dieselfde versoekings deurgegaan het as wat ons gehad het. Wie was onlangs versoek? Sit maar die hand op.
Wie het onlangs nie 'n versoeking geslaag nie, moenie julle hand opsit nie, dis okay. Jesus het nooit, nie een keer, verkeerd gegaan nie. Benewens dat hy nie een keer verkeerd gegaan het nie, was die versoekings wat oor hom gekom het, soveel meer. Soveel oneindig meer as wat enigeen van ons. Niemand gaan ooit na ons toe kom en sê, hoor hier, maak net gou van hierdie klippe brood. Doe net gou daai. Gaan nooit gebeur nie. Ek kan nie 'n klip in 'n brood verander nie. Ek kan skaars meel in 'n brood verander. Daar's mense wat dit kan doen, maar dit wat ons kry, dit wat ons sien, nie dieselfde. Wat 'n vernedering was dit nie vir die Here? Hy wat in die perfekte howe van die hemel gewoon het, nou moet hy homself hier vind tussen, vergewe my, onopgevoede, onkundige, onwelriekende, onsamehangende rebelle soos ek. Wat 'n vernedering. Wat 'n vernedering is dat daar nooit vir hom op aarde eers 'n ordentlike ontmoeting was nie. Gebore in 'n krib wat nou al lankal vergaan het. En wat gebeur met hom? Hy moet daar so inderhaas opgetel word en hardloop daar so met hom weg, want die aardse konings wil hom doodmaak. En waar hy gaan, die geestelike leiers verguis hom. Sê vir hom sleg. Trek sy motiewe in twyfel. Wat 'n verskriklike vernedering vir hom. Bespot, beswadder, waar hy gegaan het, en dan eers om te praat hierso van die pyn, wat hy dan verduur het. Dit is die ewige waagstuk, wat Jesus geneem het. Hy was bereid om sy reputasie op die spel te plaas. Hy het nie daar so gesê van, hoor, julle moet vir my ag soos wat ek werklik is nie. Hy was nie. Wie sê, nee, ek is seun van die mens. Ek doen maar net wat my vader vir my gesê het om te doen. Op geen stadium was hy besig om vir ouens te vertel, hoor hier, jy kan regtig nie so met my praat nie. Hy het nie net sy reputasie op die spel geplaas nie, sy lewe is op die spel geplaas, soos ons weet. Hy het nie net dit nie, die aarde in die geheel is op die spel geplaas, sowel as sy skepsel se lewens, indien hy gesondig het. Indien hy toegegee het tot die versoekinge van die vyand. Wat sou gebeur met alles wat syne was, met almal van ons? Verlore, en dan kan hy dit nooit weer terugkry nie. Hoe sou Jesus, indien hy een keer gesondig het, aanspraak kan maak op sy posisie as die opperheer van die heelal? En dit reg en geregtigheid is syne, en hy eis hierdie wêreld op vir hom. Hoe sou hy? Hy kan nie. Hy sou Peer, as ek jou terminologie kan gebruik, hy sou locus standi verloor het. Hy sou sy posisie verloor het. Hy kan nie, hy het geen reg om nou enigiets te sê nie. Ek kan nie instap in 'n Hooggeregshof, Peer kan, maar ek kan nie instap in 'n Hooggeregshof en daar is ewe skielik gaan praat nie. Die enigste manier hoe ek daar kan wees is indien ek geroep word as 'n getuie. Maar ek kan nie die hof toespreek nie. 'n Advokaat kan. Maar as 'n advokaat dan verkeerd optree, wat gebeur? Hy word dan van die rol geskraap. Wat sou gebeur het met Jesus indien hy gesondig het? Indien hy iets verkeerd gedoen het? Op enige stadium, enige sweempie van selfse getoon het, hy sou van die rol geskraap geword het, en wie sou dan vir ons ingetree het? Wat sou gebeur het? Sy ganse sy ganse skepping is tot niet. Hy stel nie net ons, sy skepsels, sy sondige skepsels in gedrang, en mag ek net byvoeg, is dat ek het myself in daai posisie geplaas. Ivan Pau mag 'n pasiënt gewees het, want hy het self besluit om te gaan stap in die Jonkershoekberge. So, dis wat gebeur as jy gaan stap, en jy gaan gly, en jy gaan val, en dan kry jy soms seer.
So ek het geval en ek het seer gekry en ek het ander mense seer gemaak want ek het gekies om die goeders te doen wat ek gedoen het. Maar weet julle wie het glad nie enigsins ooit iets verkeerd gedoen nie? Jesus se reddingswerkers. Sy engele. Wat sou gebeur het met die ongevalle engele? Indien hulle heerser gestruikel het, op 'n manier oorrompel was deur die vyand. Wat sou hulle lewe prysgegee het vir dit? Dink so daaraan van 'n reddingshelikopter wat inkom en die ou wat aan boord is, maak droog. Almal wat in daai gat is almal vernietig. Maar op dieselfde manier wat dit nie gebeur het daai aand in Junie in 2016 nie, het dit ook nie gebeur. Jesus het dit ook nie laat gebeur nie. Hy was onfeilbaar tot op die laaste. Ek lees gou vir ons 'n stuk. Hoor hierdie verstommende gedagte. Die kwessies wat op die spel was, is so ver bo dit wat ons kan verstaan. Die versoekings wat Christus tromp opgeloop het, soveel meer intens en soveel meer subtiel as die wat die mens aanval. Die aanval op hom was groter as wat sy karakter suiwerder is as myne. Aanval op my so groot. Waarde van my karakter. Waarde van Christus se karakter, onmeetbaar. Omvang van die aanval op Christus. Daai selfde skaal van 'n verskil. In sy stryd met die duiwel, in hierdie spikkel van 'n wêreld, moes Christus die hele bondgenootskap van die kwaad teekom. Die verenigde magte van God en die mens wat hom verbind het met die vyand, maar op elke punt het hy die versoeker ontmoet en hom op die vlug gejaag. Christus was oorwinnaar oor die magte van duisternis en hy het die ewige waagstuk, die oneindige risiko geneem om toe te stem tot oorlog met die vyand. Vir my, vir u. Hy het namens ons oorwin. Ivan kon nie uit daai gat uitkom nie, maar iemand anderster was bereid om 'n baie groter risiko te neem om hom te gaan haal. Dit is baie maklik om van Jonkershoek uit te kom. Dit is baie maklik, mense doen dit elke dag. Okay, fine, dis 'n lang stap. Maar dit is baie maklik om maar so, jy stap self in, jy stap self uit. Maar as jy die dag daar lê, stikkend, die enigste manier hoe jy gered kan word, is deur die magtige poging wat al daai goed tegelykertyd op die spel geplaas moet word, en Christus het dit gedoen vir u, vir my. En al wat ek kan sê is net amen. Dankie Here. Ons teksvers Hebreërs 9:26. Hy het eenmaal in die volëinding van die eeue verskyn om die sonde deur sy offer weg te doen. Wegdoening beteken dit bestaan nie meer nie. Dit is tot niet heeltemal. Christus het die menslike geslag liefgehad. Ek lees vir ons 'n stuk hierso. Dis 'n brief, ek weet nie vir wie die brief geskryf is nie, maar dit is geskryf baie jare gelede. En ek meen as mense brief ontvang soos die, dan is hy net, wow, okay, sure. Okay, dis nou treffend. Ek weet nie wie al 'n brief soos dit ontvang nie. Goed, deesdae is daar nie regtig meer 'n briewe nie, maar ek onthou nog toe daar sulke dinge soos 'n brief was. Ek het een brief, toe maak ek dit oop, en toe ek hierdie ding sien, toe was ek net, okay, daar het soveel ingegaan in die skryf van hierdie, die woorde, die emosie wat agter elke penstreep op hy bladsy was, is net iets enorm. Julle mag vra, wat was die brief? Die brief was die een van wat my ma vir my geskryf het. Ek was baie ver gewees, ek was in 'n ander land gewees. Skryf sy my 'n brief, my seun, ek en jou pa is nou geskei. En die kry en die raak sommer so. Maar hier is 'n brief wat geskryf is vir iemand, en hierdie is die tipe brief, as jy hierdie ding kry, jy vat hom, jy raam vir hom, en jy is net, hierdie moet ek onthou vir altyd. Mag ons hierdie onthou vir altyd. Christus het die menslike geslag liefgehad, en hierdie liefde het hom gedring, om sy eie geluk prys te gee, ter wille van ander se heil.
Hy het die menslike natuur op hom geneem sodat hy die goddelike krag met menslike swakheid kon verenig. Al het dit hom 'n groot, ek sou miskien 'n ander woord gekies het daar as groot, eislik, kolossaal, onmeetbaar, 'n enorme opoffering gekos, was hy gewillig om homself te verneder, sodat hy die mensdom kon verhoog. Die hoogste heerlikheid van die liefde van God het tot openbaring gekom in die selfopoffering van Christus. Ek sê dit weer, die grootste heerlikheid van die liefde van God het tot openbaring gekom in die selfopoffering van Christus. Liefde vind sy beste uitdrukking in opoffering. Ek dink liefde mag dalk sy enigste uitvoering dan vind daarin. Dis al wat daarin is. Ek net 'n gedagte wat ek graag wil deel. Ek sien my klikker het nou opgegee. Dis interessante ding is dat die meeste mense wat lede word van bergredding was op 'n stadium 'n man op 'n berg, of 'n vrou op 'n berg, wat in geweldige moeilikheid beland het. En iemand was bereid om hulle gemak, genot, gerusheid, gerief, gemak, genot, gerief, reputasie, lewe selfs op die spel te plaas om hulle te gaan haal. En te sê hulle, ek wil 'n lid word. Ek wil aansluit by die. Daar's iets in dit wat net amper te groot is om te verwoord, en dit is bo my vermoë om dit te beskryf. En op dieselfde manier, dan is daar iets groters in dit wat my beperkte vermoëns enigstens daar kan staat te wees om te omskryf wat Christus vir ons gedoen het. En ons enigste antwoord wat ons eintlik kan gee is, okay, ek wil graag saam. Ek weet nie wat ek kan doen nie, maar ek wil graag saam. Liefde vind sy uitdrukking in opoffering. En nou my vraag, spreek my lewe daarvan dat ek 'n ontmoeting gehad het met die man op die berg? Spreek my lewe daarvan dat ek 'n ontmoeting gehad het met die man wat gewillens en wetens gegaan het na daai berg om te gaan sterf op 'n kruis? Hy het gegaan na 'n berg om nooit weer daarvan af te klim nie. Liefde openbaar homself deur opoffering. Wat openbaar ek in my lewe? Amen.